Maatjie, ek sal by jou wou hoor, mag gelowiges verskil? Bernice, ek dink die vraag is nie eintlik mag ons verskil nie. Ons sou ook daaroor kon praat. Ek dink die werklikheid is gelowiges verskil. En dit is so op die oomblik, nie net in die NG Kerk nie, en dit was ook eintlik nog altyd so. So ek dink in die NG Kerk hoekom gelowiges baie keer verskil is. Ons is 'n gereformeerde kerk en dit beteken dat ons 'n kerk is wat nie doof is vir die kwessies en die vrae van die wêreld nie. So ons is 'n kerk wat dink, ons is 'n kerk wat saam worstel en komplekse goeders aanpak. En dit beteken dat elke nuwe era en 'n nuwe tyd sy eie uitdagings het. So wanneer ons deur die leiding van die Gees na die skrif toe gaan en saam gesels, dan kom ons baie keer op 'n verskillende plek uit. En dis nie omdat God verander nie. God bly konstant, hy bly dieselfde. Maar elkeen van ons kom uit 'n ander raamwerk. Ander goed is vir ons belangrik en daarom is daar baie keer hewige verskille. As 'n mens sommer net dink, so 'n hele paar jaar terug, ek onthou ek was nog so laat hoërskool, was dit die tyd wanneer ons debat gevoer het oor die kindernagmaal. So vir lank, eintlik ja, vir die meeste van die tyd mag kinders nie nagmaal gebruik het nie. Eers wanneer jy belydenis afgelê het en toe dit verander en die nagmaal is ook oop vir kinders, was daar 'n klomp gelowiges wat baie ongelukkig was, want dit het net nie vir hulle sin gemaak nie. So ek dink die vraag is nie of ons verskil nie, die vraag is hoe verskil ons wanneer ons nie saamstem oor iets nie. Is daar voorbeelde in die Bybel waar gelowiges van mekaar verskil het en hoe hulle dan nou daarmee omgegaan het? Ja, daar is 'n klomp voorbeelde. Daar is voorbeelde van hoe die skrywers in die Bybel ook met mekaar verskil het. Maar ek dink twee situasies wat ek vandag wil noem is 'n voorbeeld uit Handelinge en uit Romeine uit. So kom ons begin sommer net by Handelinge. Handelinge 15 staan baie keer bekend as die eerste sinode sitting. Nou in kort wat daar gebeur is, daar is Joodse Christene en hulle glo almal moet besny word. En almal moet die wette van Moses nog steeds gehoorsaam, presies soos wat hulle dit gedoen het. En dan is daar die groep wat eintlik verteenwoordig word deur Paulus en Barnabas, wat sê mense wat nie Jode is en Christene word, hoef nie besny te word en hoef ook nie al die wette van Moses te gehoorsaam nie. En dit het ongelooflike verskille veroorsaak, want die besnydenis is die verbondsteken dat jy deel word van God se volk en eintlik 'n ander teken dat jy verlos word. En hulle kom dan saam met 'n afvaardiging en hulle besluit dat daar 'n klomp goed is waar hulle gaan verskil, maar almal stem saam dat jou geloof in Christus op die einde jou verlossing veroorsaak, dat die Here jou kies en dat jy deur Christus verlos word. So op daai manier gaan hulle weg om eintlik in liefde te verskil. En dan in Romeine 14 sien ons daar's twee groepe, die swakkes in geloof en die sterkes in geloof. En op die ou einde het hulle ook hulle verskille, maar dan besluit hulle dat hulle eenheid in Christus is die faktor wat hulle saambind. En dit is sterker as die verskille wat hulle het. Jy het in die begin eintlik so 'n bietjie daarin geraak. Ek sal vir jou wou hoor, hoe dink jy behoort gelowiges dan nou verskille te hanteer? En het die NG Kerk al in die verlede riglyne gegee om die kerk so 'n bietjie te help hoe om met verskille dan om te gaan? Ja, dis 'n baie belangrike vraag, want my belewenis baie keer as mense net op sosiale media of in die koerant lees of sommer net in gesprekke waarneem, is dat mense het 'n saak waaroor hulle sterk voel. Ons almal het goeders waaroor ons sterk voel, maar in die manier hoe jy daai saak stel of opstaan vir daai saak, is jy baie keer besig om ander gelowiges verdag te maak of sleg te maak of af te breek
of jy luister nie regtig nie, want jy kyk deur 'n sekere bril en jy is nie bereid om dit te verander nie. So ons is eintlik besig om ons Christelike waardes by die deur uit te gooi baie keer, om ons punt te maak. En ek dink 1 Korintiërs 13 help ons baie daarmee. So wat gebeur in hierdie gedeelte? Paulus kom en hy kom rig net eintlik weer die gemeente se gedagtes op waaroor dit werklik gaan. En as jy hierdie gedeelte lees, moet jy ook kyk in die konteks van 1 Korintiërs 12 en 14. So wat daar gebeur is, Paulus kom en hy verduidelik dat die gemeente soos 'n liggaam is. Elkeen het 'n unieke gawe en funksie en al daai funksies is nodig vir 'n kerk om te funksioneer. En in daai tyd kom ons agter dat van die ouens het gedink hulle gawes is belangriker as iemand anders se. En dan kom sê Paulus, dit gaan nie oor wie se gawe is belangriker as die ander se nie, want dit het nou by hulle baie konflik veroorsaak. Op die einde gaan dit oor die liefde en hoe ons vir mekaar lief is en hoe ons vir mekaar omgee. En daar wil ek ook graag net lees van vers 4 af, wat sommer net vir ons al klaar 'n paar riglyne gee wat sê die liefde is geduldig, die liefde is vriendelik, dit is nie afgunstig nie, dit is nie groot praatrag nie, dit is nie verwaand nie, dit handel nie onwelvoeglik nie, soek nie sy eie belang nie, is nie lig geraak nie, hou nie boek van die kwaad nie. Dit verbly hom nie oor die onreg nie, maar verheug hom oor die waarheid. Dit bedek alles, glo alles, hoop alles en verdra alles. En ek dink as ons net hierdie verse ernstig opneem in hoe ons met ander omgaan in liefde, die liefde wat ons in die eerste plek by God gekry het, dan gaan ons gesprekke alreeds anders lyk. Nou as 'n mens nou sommer kyk na vers 11, dan staan daar toe ek 'n kind was, het ek gepraat soos 'n kind en gedink soos 'n kind en geredeneer soos 'n kind. En ek kry baie keer die idee en ek sluit myself daarby in dat in sekere debatte word ons amper soos 'n kind. En wat doen 'n kind? 'n Kind kan net hulle eie standpunt insien. Ek het nou nog jong kinders in die huis en ek kan regtig getuig daarvan is moeilik vir hulle om in iemand anders se skoene te staan. Maar dit is wat van ons verwag word as ons geestelik volwasse is, om nie soos 'n kind te redeneer nie. En dan sluit dit aan by vers 12 wat praat oor die dowwe speel en die raaiselagtige beeld en dat ons eendag die volle prentjie sal sien. En ek dink wanneer ons as Christene verskil, is dit belangrik om die heeltyd daai prentjie in gedagte te hou. Elkeen van ons sien 'n gedeelte raak. Ons kan nie die volle prentjie sien nie, want ons is nog nie in die hemel nie, ons is nog nie by God in daai op daai manier nie. En daarom wanneer ons verskil, moet 'n mens net bewus wees dat iemand anders ook miskien iets op 'n manier insien wat ook 'n stuk waarheid het. So ek dink dit is baie belangrik. Jy het nou gevra of die kerk al in die verlede goed gedoen het. Ook nie te lank terug nie, is daar 2 seisoene wat eintlik maar as projekte in die NG Kerk gevestig is en dit is die seisoen van menswaardigheid en ook die seisoen van luister. En albei van hierdie seisoene was 'n poging om vir mense sekere waardes te leer om mekaar te hanteer soos wat God jou sou hanteer het en om te luister op 'n manier wat iemand waardig laat voel, waar jy regtig nie net onderskei dit wat die Here vir jou wil sê nie, maar ook dit wat in die geloofsgemeenskap gebeur. So daar is nogals 'n paar mooi waardes wat ek dink ons kan saamvat wanneer ons verskil by die seisoen van menswaardigheid wat waar daar 'n klomp Bybelverhale aan elke waarde geheg. So ons kan sê dis Bybelse waardes, respek, luister, omarm en om mekaar lief te hê. En as ons mekaar lief het, dan kan ons weer teruggaan na 1 Korintiërs 13. En die seisoen van luister se waardes was leerbaarheid, vertroue, deernis en openheid. En ook dan nou openheid vir die ander persoon se perspektief. So ek dink daai sal klaar goeie waardes om saam te vat. En ek dink om jou af te sluit, wil ek sommer net so in die algemeen sê. Wanneer ons verskil, dan is dit altyd belangrik om die waarheid te praat. Om fyn te luister na wat die verskillende nuances is in die gesprek en om nie daai persoon op die einde af te breek nie. Want as ons net weer vir 'n oomblik besef elke persoon is in God se beeld geskape, dan gaan dit ons 'n bietjie meer versigtig maak om iemand af te breek wanneer ons nie met hulle saamstem nie.